1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Jesus gaan terug hemel toe. Nadat Jesus weer lewendig geword het, het hy nog baie dae saam met sy vriende gebly. Hy het met hulle gepraat, saam met hulle geëet en vir hulle gewys dat hy regtig lewe. Sy vriende was so bly. Hulle kon weer saam met Jesus lag en luister na alles wat hy vir hulle leer. Jesus het vir hulle baie belangrike dinge geleer. Hy het gesê: "Ek wil hê julle moet vir ander mense van my vertel." Hy het hulle vertel dat hulle nie alleen sal wees nie. Hy het beloof dat God se Gees hulle gaan help om dapper te wees, om die regte dinge te sê en om die regte dinge te doen. Eendag het Jesus sy vriende saamgeneem na 'n berg naby Jerusalem. Hulle het saam gestaan en na hom geluister. Party van hulle het nog gewonder, gaan Jesus nou 'n groot koning hier op aarde word? Maar Jesus het verduidelik dat God 'n baie groter plan as dit het. Nie net vir hierdie een plek nie, maar vir die hele wêreld. En hy sê toe vir hulle: "Gaan vertel vir almal van my. Nie net hier naby in ons dorp nie, maar ook ver, ver hier vandaan, oral waar julle gaan, so ver as wat julle voete julle kan dra." En toe gebeur iets ongelooflik. Terwyl hulle nog na Jesus kyk, begin hy stadig maar seker opstyg. Hoër en hoër op na die hemel. Kan jy dit glo? Hulle kyk met groot oë. Hulle kan dit nie glo nie. Jesus gaan op, op, op tot hy agter die wolke verdwyn. Hulle staan en staar nog na die lug en skielik staan daar twee engele in wit klere langs hulle. En die engele sê: "Hoekom staan julle en kyk na die hemel? Jesus sal eendag weer terugkom, net soos julle hom nou sien weggaan het." Dit was 'n groot belofte. Die disippels het toe teruggestap stad toe. Maar weet jy wat? Hulle was nie hartseer nie. Hulle was eintlik baie bly. Hulle het geweet Jesus is nou by God, maar hy het hulle nie alleen sonder krag gelos nie. Hy is steeds by hulle, net op 'n ander manier. Hulle het saam gebly, saam gebid en saam gewag vir die hulp wat Jesus beloof het. En van toe af het hulle begin om vir baie mense van Jesus te vertel, oral waar hulle gegaan het. En weet jy wat? Daardie storie van lank, lank gelede hou vandag nog aan. En nou hoor jy dit ook. Jesus is in die hemel en hy het nie vergeet van ons nie. Hy sien vir jou, hy hoor vir jou en hy is altyd naby aan jou, selfs al kan jy hom nie sien nie. En eendag het hy beloof, sal hy weer terugkom. Onthou dat Jesus altyd by jou is, in jou hart en in alles wat jy doen. Jy is nooit alleen nie en hy hou jou vas en hy pas jou baie mooi op. Fluit, fluit, my storie is uit.